Wacht eens mensen, so jy kan nou een advertentie op Facebook zetten. Nou, wat is nou die beste, een video of net een gewone image? Wat is die beste? Kom ons praat een beetje daarover. Mensen, mijn naam is Bert Steenkamp. Ek is entrepreneur in Suid-Afrika en ek doen baie goeders, maar een ding wat ek ook kan doen is Facebook. Ek weet om op Facebook te adverteer. So in hierdie video wil ek een bietjie met julle praat oor image advertentie of video advertentie, wat erin is die beste en hoekom ek dink jy met een van die twee doen. So as jy van my video's houd, subscribe hier so onder en as jy dink dis iets van die belang is, sê vir my, jy sê ek stel baie belang om meer te weet oor Facebook, tik het hier onder, ek stel belang by Hertus, en as jy daar ook iets het wat jy wil, oor meer wil weet, oor meer wil leer oor, sê dit in die comments hier onder, hier is een YouTube video, so as jy onder gaan, as jy sien daar is een plek waar jy een comment kan los, dan los jy een comment, en dit gaan my help om te weet waar ek in my volgende video's moet praat, en wat ek met julle moet deel. So subscribe hier onder. In hierdie description van die video is allerhande links na my Facebook blaaie toe. Julle kan op die like knoppies druk en die dislike knoppies en julle kan my video share. As julle so nice sal wees, dit sal gaaf wees. Alright, maar dit daar gelaat. Kom ons praat bietjie oor hierdie Facebook advertenties, image of a video. Nou, so, just like it. Dit is nou nie meer een paar maanden terug nie. Ons praat nou van amper een jaar terug, bietjie meer as een jaar daar. Het Facebook laat weet dat hulle statistieke wys dat video's is besig om oor te neem. Mense engage meer op video's, mense wil kyk eerder na video's as wat hulle na images kyk. En vir daai rede het Facebook, besluit om meer aandacht te gee aan video's. Inteendeel, hulle is besig om iWatch, Facebook Watch, nie iWatch, nie, Facebook Watch te aan die gang te kry, dit is nog in Suid-Afrika nie ongelukkig, ek het klaar gaan kyk, maar dit gaan een van die daai sal wees, en dan gaan dit die volgende ding wees wat die mens moet probeer, maar video's is definitief belangrik. So, wat beteken dit vir my en jou? As video's vir Facebook belangrik is, dan gaan Facebook definitief meer moeite doen met jou video's. So met ander woorde, Pietie gaan een image advertentie hardloop, jy gaan een video advertentie hardloop, Facebook gaan bietjie meer van jou advertentie hou as dat hulle van Pietie se image advertentie hou. So met ander woorde, jou advertentie gaan meer views kry, kan jy maar sê. Dis wat ek dink, weet, ek is nie 100% seker daarvan nie, maar as ek die eienaar van Facebook was, sou dit die definitief die tendens gewees het wat ek sou volg. Want kyk, Facebook wil hê mense moet hou van hulle platform, nee, so die verbruiker, die ou wat wil gaan kyk, wat doen Sunny, en waar was Jannie gewees, en wie gaan nou weer op een ski trip, of wat sê Malema nou alweer, of iets soos dit, wil nie die hele tyd advertenties sien nie. Mense wil dit geniet, Facebook wil hê die mense moet dit geniet om na hulle platform te gaan, so dit moet vir mense lekker wees om die platform te gaan. So as mense meer daarvan hou om een video te kyk, as wat hulle hou daarvan om na image te sien of een advertentie image te sien, dan gaan Facebook definitief meer aandag gee aan een video, want mense hou meer daarvan en hulle wil hê die mense moet van hulle platform hou. Alright, so, definitief een video. Al my advertenties wat ek hardloop probeer ek in een videoformaat sit, ek hardloop bitter min advertenties met dit images. Maar as jy nou kom die challenge, ja Bert is maar een freaking video. Ek weet, video's is nie een watie, vir my om hier te sit en om hier die camera te praat is baie snaaks, jou stem klink awkward en alles klink sleg, nee. So jy kan een nice promotion video maak, maar een video waarmee wat jy so praat met die camera en vertel waar jou ad gaan is eindelijk die een wat die beste doen op die oomblik, want het lyk, dit pas in by Facebook, hoe Facebook is. Mense wil sien wat mense doen, nie weet. Ok, so ek het al baie Facebook video advertenties gehardloop, en ek het op een formuliekje afgekom, wat wonders doen. So op die oomblik is ek besig om een advertentie te hardloop vir my Facebook kursus, of ek adverteer hierdie gratis webinar, en daai advertentie kry ek mense om te registreer teen R5 en somtijds R4 'n registrasie. Nou met my ander video's vir dieselfde webinar
het ek vir ander video's tot R100 vir registrasie betaal en soms R80 en so. Maar ek dink sê maar oor 'n average omtrent so R30 vir 'n registrasie. Maar vandat ek hierdie formuletjie gebruik wat ek met julle gaan deel, ek het hom hier op my papiertjie geskryf. Dis 'n formule hierdie. Dit is soos die secret. En ek gaan dit met julle deel. Vandat ek die formule gebruik, betaal ek tussen kom ons sê R5 is 'n goeie vir elke conversion, dis vir elke registrasie vir my webinar en ek dink dit is pot goedkoop. So met ander woorde as daar 1000 mense vir my webinar gaan registreer wat ongelooflik baie is, gaan ek net R5000 daarvoor betaal. Waar ek in die verlede R30000 sou moes betaal. Alright. So hier's 'n paar goed wat jy moet weet oor 'n videoetjie. Moenie bang wees vir die kamera nie. Oefen dit en jy gaan sleg lyk die eerste keer. Ek weet en jy gaan vir jouself lag en jou vriende gaan vir jou lag. Maar hoe meer jy dit doen, hoe beter raak jy. Alright. So enige iets in hierdie wêreld begin messy en dan later raak het beter. Dis die mense wat het oefen, wat op die ou ende vooruitkom. So met ander woorde, ek het ook vir myself gesê, luister Bertus, jy moet deurdruk. Ek het maar die grappe gevat en die mense het my gespot en alles, maar op hierdie oomblik maak ek goeie advertenties, nee, en my competitie doen het glad nie. Ek is die enigste wat het doen, so met ander woorde, ek is voor, nee, en dis waar jy ook wil wees. Alright, so hier is die formule, Quentin, ek wil net, jy moet gaan oplet nou, ek wil jy moet sit het aan hierdie kant so op en af, nee. Die eerste ding wat jy in 'n video moet doen is, jy moet sê wie. Die tweede ene is wat, en dan die derde ene is waarom, en dan die vierde ene is waar. Dis die vier waar, die vier w's, nee. Alright, so kom ons begin praat oor, nee wacht, ek dink voordat ons oor hierdie vier goeders praat, kom ons praat oor 'n normale video, net 'n paar goedjies wat jy moet weet. Neem 'n video informeel, moet nie gaan staan en vir jou 'n grand plek opstel en nice maak nie. Daai video's lyk te formeel en mense sien dis 'n ad, hulle wil nie dit sien, hulle wil sien jy's hierdie snaakse ou wat sommer casually met sy foon. So ek maak meeste van my video's met my selfoon, ek neem sommer net 'n selfie, dan praat ek daarin, right. En hou hom onder 'n minuut, verstaan. So as jy nou hierdie vier W's het, Quentin, wie, wat, waarom, waar. As jy hierdie vier punte het, dan het jy 'n script, nee. En as jy weet jy moet dit binne 'n minuut doen, dan het jy 'n tyd wat jy moet doen. So met ander woorde, nou raak die videomakerry 'n bietjie makliker. Alright, so nou moet jy eers gaan uitfigure wat is hierdie wie. So wie is ek? Jy stel jouself voor. Hallo julle, my naam is Bertus Steenkamp en jy sê so 'n bietjie van hoekom iets wat jou op 'n plek sit dat hulle verstaan, oké, okay, ja, goed, jy is 'n expert in daai veld of iets soos dit. Hallo julle, my naam is Bertus Steenkamp, ek is die eienaar van 'n slaghuis. Nee, cool, nou het jy nou, dis klaar, dis jou wie, alright? En dan is jou wat, dan sê jy vir die mense, wat het jy om te verkoop? Nee. Hallo julle, my naam is Bertus Steenkamp, ek is die eienaar van 'n slaghuis, ek het droewors en biltongs op 'n special, hierso en bla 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 bla, okay? Daar is jou wat, nee? En dan is dit jou waarom. So nou moet jy vir die mense sê, waarom moet hulle jou droewors kom koop? Nee. So, nou sê jy vir hulle, die rede hoekom julle, nee, moet nie nooit sê die rede nie, begin net praat, ek het hierdie droewors. Hierdie droewors is organiese beeste wat loop in die berge van Switserland en hulle eet groen grasies met dou op en hulle het een of ander vet wat binnen hulle spiere sit en ons meng het met karoo lam van wat glad nie antibiotika het nie. Hierdie goeters is baie organies en jy sal nie kanker kry as jy hierdie eet nie. Alright, so daar het jy die waarom. Nee. Nou moet jy vir hulle sê, waar moet hulle doen, wat moet hulle doen om hierdie droewors te kry? So jy moet nou sê waar. Nee, nou sê jy vir hulle, klik op die link hieronder en bestel die eerste kilogram teen 'n spesiale prys. Nee, klik op die link, dis waar jy dit doen. Hier is die link hieronder, klik hierop. Alright. Daar het jy jou drie goeders gedoen. So kom ek doen dit gou weer vir julle. Hallo julle, my naam is Bertus Steenkamp. Ek is die eienaar van 'n slaghuis. Ons het hierdie wonderlike droewors wat nou te koop is vir gratis. Jy dit nou koop kry 10% afslag. Hierdie droewors is ontsettend spesiaal want dit word in 'n
die beeste loop iewers in Switserland, eet een of ander dou op grasies en daar is een speciale generiese vet wat binnen die ding sit, wat ons meng met karoo lamp, met geen antibiotica behandelings en so nie. Hierdie droewors gaan jou glad nie kanker gee nie. So as jy dit wil hê, klik op die linkie onder, dan gaan jy dit koop in hierdie speciale special vir 20% afslag of iets en ons geef jou nog een hamperkie of wat ook al voorbij. So jy klik dit op die linkie onder en jy het hom. Alright, so nou moet jy net seker maak, hierdie hele videokie was onder een minuut gewees, dan is jy sharp, en dan kan jy op Instagram ook kom. Alright, dis basis hoe jy die video maak. Ek sê jou nou, as jy een video gaan maak met jou cellfoon en net dit verduidelik, wat ook al jy doen, wat ook al bezig jy, haarkapper, selle ding, wie, wat, waar, om en waar. Nee, en ek jou nou sê, dit gaan vir jou die beste advertentie wees, as wat het is een image is. Goed, ek hoop ek het julle gehelp met die ene, ek hoop ek het julle so'n bietjie iets tips gegee, dat julle bietjie gaan dink, wat kan julle alles doen, en ek hoop julle besighede floreer mense, onthou om te subscribe na my kanaal, as julle meer sulke tips wil hoor, en as jy enige video's gemaakt het, eerste rij man, hoe kan ek het maak, dat ek het sien, ek sal bitter graag, sulke video's wil sien, stuur dit vir my, dan kan ek kyk, ek sal vir julle my opinie gee, ook om by video, as julle van een ander formuliekie gee, sê dit, weet, sê dit in hierdie comment hieronder, dan praat ons bietjie daar oor. In die description is my links, na Facebook, na Instagram, na LinkedIn, al die plek, al die links is hieronder, jylle kan nie daar gaan klik en dan sê jylle my op al die platforms kry. Alright jylle, lekker dag verder, en maak die video's man by jouself, oefen dit net, en kyk of jy net die kan reageer, jy weet nie te post nie, practice makes perfect sense. Cheers!